Hoe sê jy ek wil 'n bietjie gesels oor julle produkte. Nou, ek weet julle het 'n lekker wye verskeidenheid van produkte wat ek dink nogal baie handig kan kom in Suid-Afrika. Verduidelik ons bietjie oor van julle produkte. Okay. So, ons het begin, ons eerste masjien wat hier verkoop was deur Kempson, daai tyd hoogloopspuit, was 'n 3.0. Nou dis die enigste masjien in die wêreld wat 'n kombinasiemasjien is, wat 'n spuit is en 'n strooier. So jy kan letterlik 'n knoppie druk en hy verander van spuit na strooi. Hulle het die seun het die masjien ontwerp, die eienaar se seun. En die boom in die middel, kyk, ons is die enigste ouens wat die boom, wat patentreg het om 'n boom in die middel te sit op die oomblik. Okay, maar hoekom die boom in die middel? As jy in 'n vliegtuig is, waar is die vlerke? In die middel. In die middel, ja. Waar skitter die minste? In die middel. So as jy 'n boom agter sit, het jy maar altyd die probleem van jou gewig lê agter. Die feit dat ons boom in die middel sit, het ons 'n 50-50 gewigsverplasing op ons tyres. So al vier wiele is op dieselfde tyd, op dieselfde grond en dieselfde drukking. Op die pressure op die grond, so trekking alles is dieselfde. En die kompaktering is dan ook meer, of hoe kan ek sê, dis bietjie meer egalig, sal 'n mens sê, of in 'n mate. Bietjie meer egalig, jy kan dit sê, maar die eintlike rede daarvoor is, kom ons sê kom op 'n nat plek en jou boom sit agter, wat gebeur? Roep. Ja, hy gly. So ons boom is baie stabiel omdat hy in die middel sit. Ja. En natuurlik, ja, die beter traction.